mis julle vreselijk baie by Christ Kids. En die ander ding wat ek mis, is die crafts wat ons altyd gemaak het. So vandag het ek besluit, ons gaan bietjie dokter speel. Ons gaan ekstrale maak. Ekstrale is spesiale foto's wat dokters neem om die bene binnen in jou lyf te sien. Om te sien of is daar iets gebreek of iets stik in. Ek gaan vir julle eers een Bybelversie lees hieroor. Dis Psalm 139 vers 15. Geen been van my was vir u verborgen toe ek gevorm is nie, waar niemand dit kon sien nie, toe ek aan mekaar geweef is diep in die moederskoot. So geen been wat binnen in jou lyfie gevorm is, was vir die Here onbekend nie. God het geweet van al jou beentjies wat binnen is. Julle, en dan die ekstrale waarvan ek praat, is nogals oulik. Dis sulke interessante foto's wat mens neem van been, maar dis baie moeilik om net so te sien. Jy moet dit teen die lig hou. Kom kyk gou 'n bietjie. As jy dit so teen die lig hou, kan jy baie beter sien. Daar kan mense enkel en 'n been sien en hierso is 'n voet. Al die voet sien. Hier's die voet. Hier's die voet. Daar's die voet. Kan jy sien? Jy moet teen die lig kyk. Julle, net soos wat ons 'n ekstra teen die lig moet hou, moet ons dinge wat vir ons gesê word ook teen die boek van die lewe, die waarheid gaan hou. In Psalm 119 vers 105 staan U woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad. Julle, so as daar iets is waar julle nie seker is nie, gaan meer dit altyd aan die Bybel. Kom kyk bietjie wat het ons hier gemaak. Maar so wat ons vir ons ekstra nodig het, is 'n donker papier. Ons het sommer hierso 'n papier sakkie gebruik, ietsie wat jy in die huis het. Of as papa baie gebraai het en ons op polisterien bakkie vat, maak het seker julle was het baie goed. Dan het ons oorstokkies gebruik, ons het gesny vir die kort beentjies, en ons het langes gebruik vir die langbene. Asseblief, ons het sommer lekker project glue of constructiegom of koue lijm as julle het gebruik. En dan ons buitelyne getrek, ek sal julle nou wys hoe. Van 'n mannetjie. Luke het vir ons die skedel geteken. Lukie, wat sê ene wil jy gebruik? Hierdie ene, sal jy hom gou vir ons plak asseblief? Matie gaan gom op sit en dan gaan Lukie hom gou vir ons plak hierso. Sit in die ronde. Daai is goed, Lukie, nie te veel. Dankie, Matta. High five. Goed gedoen, hoor. Vir ons mannetjie het ons sommer Google gebruik om precies te sien hoe die skelet lyk. En ek kan vir mama en papa vraag ook. Daar moet 12 ribbes wees, maar ons man is baie kort in sy bole. Hy het sommer 6 aan elke kant. Kyk sy mooie voete in sy knie. Maatjies, ek wil hele met op julle handjies voel. Hier binnenin is al jou bene. Voel bietjie Luke, Mattie, voel bietjie op jou handjie. Voel bietjie daar. Binnen kan jy al die beentjies voel. Jy is verskriklik. Vreeslik baie beentjies. Hier onder het ons 8 beentjies en dan het ons so lang been wat jy so loop. En dan in elke vingerkie is daar al beentjie. Is wonderlik jylle nie, hoe die lichaam gevorm is. Hoe God ons geëngineer het. Want hy jylle laatst week het ons gepraat oor die ingenieur. Kom ons gaan kyk bietjie na jylle projekte wat jylle gemaakt het. Jylle strukture wat jylle gebouw het. Jo maats, dis baie mooi. Julle is baie goeie ingenieurs. Nou gaan ons 'n stetoskoop maak. Kom ons kyk hoe. Ek het al klaar een van my een seentjie gemaak. Nou gaan Luke, my oudste seun, gaan vir sy boetie een maak. Sê hallo julle. Hallo. Wat het ons nodig, Luke? Selotyp en 'n skêr en alles band en 'n doppie en dan plastiek en dan van hierdie lint. Wat doen ons?
zet jy dit oor. En dan vou jy hom toe. Kan jy vas. En dan is die selle tyd. Sit jy hom oor. En dan vat jy die proppie. En dan sit jy die prestiek in. En dan sit jy hom oor. En dan sit jy selle tyd bo oor. Reg? Dat jy dit is koop. So ons het nou net vir ons stetoskope gemaak waarmee ons kon kom speel. Maar as jy regtig na iemand se hart wil luister, gaan ons dit so doen. Dan lyk ons stetoskope bietjie anders as die een wat 'n dokter gebruik, maar hierdie is goedjies wat jy in jou huis kan kry wat regtig gaan werk. So ons het twee van hierdie rolle nodig. Gewoonlik as die foelie af is of die glad wrap is op, dan bly daar hierdie rolle oor. Ons gaan dit oor 'n tregter sit. Dat jy 'n groot deel het wat teen iemand se bors gaan luister. En dan kan jy hierso jou oor aan die kant sit. So as jy nou nie 'n tregter in die huis het nie, as mamma of pappa nie 'n tregter het nie, kan jy altyd 'n Koeldrank bottel vat en hom hierso afsny, sy proppie afhaal. En dan kan hy net soos 'n tregter werk. Van die gaga een of julle sny dat julle kan sien. Maar so ek het gou hierdie deel afgesny, onthou dit is verskriklik skerp hierso. En as jy so groot werk en vra dalk net vir 'n groot mens om by te wees. So hier is ons tregter of hierso. Ons gaan dan nou ons pypies bo-op aansit. Daar sy en dan maak ons dit vas met 'n en dan maak ons dit vas met 'n tipe sellotape of duktape of so iets. Sy maak. Ons kan omdat hierdie kantjie so skerp is, kan ons sommer van hierdie dat jy sommer bo-op hierdie kant net plak sodat ons pasiënt kan beskerm. Nou die tregter is dit nie nodig nie. Hy't klaar maak hy daar. Daai, look, kan ek gou jou hart kom luister my pasiënt? Asseblief, kom. Dis luister 'n bietjie Luke se hart. So mense hart sit aan die linkerkant van jou bors. So daar waar die sakkie is. Kom ons luister 'n bietjie voor. Wow, Luke. Jy het nog 'n hart, hoor. High five, dankie. Dankie maatjies dat julle saam gekuier het. Maak bietjie stetoskope en X-strale en as jy nou ander mediese goedjies wil maak, goeders wat jou soos 'n dokter laat voel, as jy net bietjie dokter speel en mamma neem 'n foto, stuur dit tog vir ons dat ons dit op die Facebook bladsy kan sit. Stuur vir ons 'n e-pos na kruiskids@lewendewoord.bfn.co.za of sit dit sommer self op die Facebook page se kommentblad. Baie dankie julle en dan laaste dingetjie, ag julle mamma en pappa is dalk baie gestres en daar's mense wat baie bekommerd is. Gaan wees julle 'n dokter vir mamma en pappa en gaan bid vanaand vir hulle. Gaan bid vir hulle dat hulle vrede en vreugde sal hê. Dankie julle. Bye bye.